Skoolvakansie. Hoeveel dink julle kos Bounce? Ons het die Bounce by Menlyn Maine besoek in Pretoria. Hierdie is die ideale aktiwiteit vir jou kinders en vriende om bymekaar te kom en te biljaar. Dit is baie belangrik om net voor die uur daar te wees. Sessies begin en eindig op die uur en jy wil nie 30 minute wag voordat jou sessie begin nie. Daar is 'n heerlike kafeteria waar mense kos en iets om te drink kan koop tydens mense Bounce sessie. Mens kan ook heerlike partytjies hou by hierdie Bounce. Hierdie is definitief 'n aktiwiteit wat elke kind, volwassene moet probeer in Pretoria en Johannesburg. Die aktiwiteit was in totaal R150 vir 'n volwassene, R140 vir kinders en indien jy nie kouse het nie, kos dit 'n addisionele R50. Moenie hierdie vakansie die aktiwiteit laat verbygaan nie. Gaan vandag nog Menlyn Maine toe en ervaar die ongelooflike ervaring. Was julle al by Bounce en wat was julle ervaring van hierdie aktiwiteit?